Ons is daarom maar geseend dat die Here Jesus ons verlos het, dat God ons sy kinders noem, dat hy die Heilige Gees in oorvloed in ons harte uitgestort het om ons in sy waarheid te lei en dat ons 'n Bybel het wat ons kan lees. Ek kan my nie indink my lewe sonder my Bybel nie. En dan het ons nog hierdie voorreg dat ons aan die ander kant van die kruis staan, dat ons in die nuwe verbond lewe en dat ons deel mag wees van 'n kerk wat gebaseer is op die leer van Jesus Christus en die apostels, 'n Nuwe Testament kerk. Maar ons leer baie aan die Ou Testament ook, ek leer baie by Dawid, en juis wanneer dit kom by selfondersoek in die teenwoordigheid van die Here en in ons geval Bybel lees, kan 'n mens by Dawid nogal baie leer. As jy Dawid se psalms gaan lees, is dit duidelik dat hy baie tyd in die teenwoordigheid van die Here spandeer het. En dit skemer ook duidelik deur in van sy psalms. Byvoorbeeld in Psalm 5 vers 4 waar hy skryf: U luister na my stem in die môre, Here, in die môre terwyl ek voor U verskyn en op U wag. In Psalm 55 vers 17 tot 19 skryf Dawid: Maar ek roep na God, na die Here wat my sal red. In die aand, in die môre en in die middag, heeldag kla en sug ek, en hy hoor my roep. Hy sal my lewe red en my die oorwinning gee. In Psalm 59 vers 17 skryf hy: Maar ek sal sing van u mag, elke môre sal ek jubel oor u trou, want u is vir my 'n veilige vesting, 'n skuilplek in tyd van nood. Of Dawid nou nog skaapwagter was of al die koning van Israel, wil dit voorkom of hy 'n ritme gehad het van gereelde tyd wat hy in God se teenwoordigheid spandeer het. En hoor net hoe vra hy vir die Here in Psalm 143 vir leiding. In vers 8 tot 10 skryf hy: Here, laat my elke môre u liefde ondervind, want in u stel ek my vertroue. Wys my die pad wat ek moet loop, want my hoop is op u gevestig. Red my van my vyande, Here, want by u skuil ek. Leer my om u wil te doen, want u is my God. Laat u goeie gees my op 'n gelyk pad lei. Jy kan sommer hoor dat Dawid nie kans gesien het om die pad alleen te stap nie. En ek en jy kan ook nie. Ons het die Here nodig om ons te leer en om ons te lei. Kom ons bid saam. Here, baie dankie vir u woord wat ons kan lees en bestudeer. En dankie dat u ons lei en dat u ons leer en dat u ons wys wat is die pad wat u wil hê ons moet loop. Dankie o Heilige Gees dat u ons van binne af nuut maak, vervul en lei en ons stuur waar u wil hê ons moet gaan. Maak ons sensitief o Gees vir u stem en vir u woord en wys ons ook vandag wat u wil vir ons is. Amen.